Dit is waarop hy staat maak dat hy in God se oë aanneemlik kan wees. Sien ons dit vandag? Ja, ek het al mense ontmoet wat werklik sê dat hulle bloedlyn is wat hulle Deel van red. hulle verlossing. Ja, dat hulle verlossing. So en dit mag gevaarlik wees as ek dit die fondasie maak of deel van die fondasie maak vir my redding en my verlossing. Want dan is dit nie meer, die fokus gaan weg van Christus af wat vir my iets kom gee het wat ek nie verdien nie. Verstaan? So niemand van ons verdien nie omdat my oupa grootjie hierdie en hierdie was of miskien het my pa goeie werke gehad en ek het goeie werk en as gevolg daarvan, ons het gesien in die vorige episodes dat niks wat ek doen kan enigsins dit wat ek al reeds gedoen het wat verkeerd is uit die weg ruim, uit die, jy weet, wegvat nie. So my goeie werke kan nie my sonde wat ek reeds gedoen het wegvat nie. Al het ek net een keer gesondig in my lewe, is dit genoeg dat ek die dood verdien. Ja, So want dit is Romeine net Christus wat vir ons daai gawe kan gee.